Jesus se opstanding bewys op julle raamwerk, God se belofte staan ewig vas. 2 Korintiërs 1 vers 20 sê in die 2020 vertaling, want hoeveel beloftes van God daar ook al mag wees, in Christus is hulle ja, sê gou ja, en daarom sê ons deur hom, amen, sê gou amen, aan God tot sy Heer. Hierdie vers is baie moeilik saamgestel as jy hom lees, maak het nie lekker sin nie, en gaan hom nou vir jou vry vertaal, net vir julle vinnig die bietjie breër konteks gee, Paulus is besig om die gemeente van Korinthe te skryf, en hy haal hierdie gedeelte aan, wat eintlik wonderlik is oor God se beloftes, ek so bly het hierdie gesê, want eintlik was hy besig om heeltemal 'n ander punt te maak, sy punt wat hy besig was om te maak, hy sê, luister gemeente in Korinthe, ek wou na julle toe kom, ons is mense, ons planne verander partykeer, maar ek kon nie, en ek wil hê julle moet weet, ek sê nie gelyktydig vir julle ja en nee, so ek sê, ja, ek gaan kom, maar ek kom nooit. Nie. Wie van julle kom dit partykeer oor jou? Program is so besig, jy kom nie by die goed uit waar jy wil uitkom nie, nie. En dan sê hy, maar alhoewel dit ons probleem is, is dit nie God se probleem nie. God sê nie ja beloftes en dan kom hy dit nie na nie. En dis die punt van hierdie vers. So kom ek haal hom vry aan, ek verklaar hom so bietjie en dan hoor julle of julle kan hoor wat sê die vers. So dit is Jesus Christus wat elke belofte van God waar maak en omdat ons aan hom behoort, kan ons op elke belofte van God reken. En dis wat die vers sê, dat elke belofte van God is waar. Amen? Want God jok nie, God lieg nie, hy is nie soos 'n mens nie. En God kom nie laat nie, en hy het nie 'n probleem om dit wat hy gesê het, hy sal doen, dat hy sal doen nie. Nou, ek en jy het 'n paar probleme, eerstens, ons het 'n geduldprobleem, want ons voel, ek wil alles sê, I want it now, wat, hoe gaan hy liekie? En, maar ons moet ook op God se tydsberekening vertrou. So dis wat hy hier sê, en dan sê Hebreërs 10 vers 23, laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely. Natuurlik is hierdie hoop in Christus, ons hoop is nie in onsself nie, ons hoop is nie in ons geld nie, ons hoop is nie in mense nie, ons hoop is in wie? In Christus, en dis wat ons vanoggend herdenk, sy opstanding, want dis waar ons oorwinning is, laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou, hy doen wat hy, God kom sy beloftes na. Nou, hoeveel beloftes is daar in die Bybel? Nee, is 'n paar van julle wat as ek sou gesê, skryf het op julle raamwerke en hou het op. Julle is dalk 'n bietjie aan die pessimistiese kant, julle sou geskryf het 99 beloftes in die Bybel. OK? Daar's 'n paar van julle wat 'n bietjie meer optimisties is, julle sou gesê, nee nee, ons dink daar's darm so in die omgewing van 200 plus beloftes in die Bybel. Ek weet daar's 'n paar van julle wat opportunisties is. Julle sou gesê 777 klink soos 'n goeie getal. Daar's so 777. Dis net 'n heilige getal daai. Daar's so 777. Maar as ek vir julle sê daar's oor die 7000 beloftes in die Bybel. Nou, julle moet verstaan, die Ou Testament en die Nuwe Testament hou hande vas. Hulle is geïntegreer met mekaar en die Ou Testament kyk vorentoe na Christus. Die Nuwe Testament vertel ons van Christus en wat hy gedoen het en ons kyk terug na Christus, maar ons kyk ook vorentoe na die wederkoms, waarna ons uitsien, want eendag gaan ons verlos wees van hierdie liggame. En daai 7000 beloftes in Christus, sê Paulus, is ja en amen in Christus. So God kom elke liewe belofte na. Sê 'n bietjie amen toe. Ons kan daarop reken, ons kan daarop reken. En dit bring ons by 'n ander belangrike punt, en dis die woord van die Here. En hier is die belangrike ding, en ek sê baie versigtig wat ek nou sê, maar julle moet verstaan, die Koran, wat hierdie moslems, dit is hulle boek, is deur een persoon geskryf. Is een ou wat 'n visioen gehad het. Is een ou wat 'n openbaring gehad het. As jy die Koran lees, 'n groot deel is net eenvoudig die Ou Testament van ons Bybel wat oorgeskryf is. En dis soos, Erik, jy sal nou beter weet, sê 700 jaar na Christus, ek kan nou nie onthou nie. Dalk moet ek daai feite net gaan opcheck. Moenie daai nie neerskryf nie, ek is nie seker van dit nie. Maar kom ek vertel julle wat ek weet van die Bybel. Is julle reg hiervoor? Die Bybel is geskryf oor 1500 jaar. Deur 40 verskillende skrywers. Nou, enige ou, ek weet nie wie van julle kyk Netflix series nie. OK? OK, julle is almal te heilig, julle kyk nie series nie. Maar ek weet nie, het jy al ooit 'n series gekyk en dan voel jy half en half, nou begin die storie wankelrig raak. Dis asof die ou, hy hardloop nou uit stories uit en nou begin hy homself kontrasteer, of is jy nie sulke tegniese ouens nie. En dan maak dit niks sin nie. OK, nou, ek wil nou nie oor Netflix praat nie. Ek wil vir julle vertel, om 'n storie te kan skryf, deur 'n mensebrein oor 1500 jaar, 40 verskillende skrywers, dit kan jy nie doen as daar nie een inspirasie is, die Heilige Gees nie. En dis hoekom Paulus skryf in 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God geïnspireer. Die Griekse woord is theopneustos, ingeasem.
Dis deur die Heilige Gees geïnspireer, sodat die storielyn dwars deur loop. Daar is nie gebroke. Daar is nie jy as jy die lees al die beloftes in die Ou Testament kom in vervulling in Christus en net dit is al klaar 'n wonderwerk. En dan loop het deur en het het so groot impak op die geskiedenis gehad dat duisende mense reg oor die eeue aanbid die Here net soos ek en jy. Dit was nie 'n kans dat die Bybel hier gekom het nie. It was by design. En mag die Here vir ons gee dat ons ons dieper ingrawe in sy woord in. Die woord van God is God se krag vir ons om van te leef. Sê 'n bietjie amen toe. So, Jesus se opstanding, God se belofte staan vas. God se beloftes. Hy het in die Ou Testament gesê, hy gaan oorwinning gee. Hy het in Erik het dit mooi verduidelik, die verbond, die Abraham verbond wat gesê het en die hele parallel met Abraham en Isaac. Alles het deur die Ou Testament gekom en dit het die hoogtepunt bereik in Christus en dan in sy opstanding om te sê, dood, waar is jou oorwinning? God het dit beloof. Hy het sy woord nagekom. Ouens, jy hou nie vas in jou hoop aan 'n mens wat vir jou iets gesê het nie. Jy hou nie vas aan jou bestuurder wat vir jou gesê het, hoorie, as dit 'n goeie jaar is, gaan ons vir jou 'n verhoging gee, en dan hoop jy maar nie. Dis nie hoe dit is nie. God doen wat hy sê, en ek en jy kan in daai sekuriteit lewe, en daarop moet ons lewe bou. Amen.